Gebed is, my broers en susters, dis niks verkeerd om stil te sit en net stil voor die Here te wees nie. Dis nie verkeerd nie. Elke manier van gebed het sy eie voordele, want jy praat met die Here. Maar vir myself, omdat ek so baie daarna gesmag het om te bid, het die Here my geseën. En ja, ek bid geweldig hard. Ek raak emosioneel, maar nie ek nie. Ek is net die instrument in die hand, ekskuus broers en susters, vergewe vir my. Ek vra u nederig om verskoning, ek moet dit net vir u sê. Al die lof en al die eer kom aan die Here toe. Ek is net die instrument in die hande van God. Ek doen net dit wat die Here vir my sê om te doen. En ek bid deur die Gees van God. Ek bid nie uit myself uit nie. Ek is instrument van die Here. En vanaand se gebed is net baie dankie dat u ingeskakel het by die huis van gebed. En as u enige gebedsversoek nodig het, as u wil hê dat ek moet vir u intree in gebed, ek glo my selfoonnommer is op huis van gebed op die kanaal. U kan vir my WhatsApp stuur. Ek is nie altyd by my foon nie, of ek is partymal op plekke waar nie opvangs is nie. En ek is beskikbaar as jy nodig het vir bediening. Ja, nee, ek is nie 'n politikus nie. Ek hou nie van kerkpolitiek nie. Ek is 'n seun van God. Ek aanbid die lewendige Abba Vader. Ek aanbid Jesus Christus, my Here, en ek gee hom al die lof en al die eer vir die Gees van God wat in my woon. So ja, ek is nie daar om te sê wat is reg en wat is verkeerd nie. Ek is daar om die evangelie van Jesus Christus te verkondig, soos wat die Here dit op my hart lê. En broers en susters, ja, vanaand is ek net daar om vir u te sê dankie. Dankie dat ons op die lig is. Dankie dat die Here dit vir my alles gegee het, al die fondse gegee het. Die Here het werklik waar op sy manier kon ek maande deurkom om net alles bymekaar te kry om hierdie ding van die grond af te kry. Ek wil vir my dogter sê baie dankie, en vir my ander dogter, hulle sê dankie wat vir gehelp het met alles, want alles het nie gewerk nie. En ek meen, ons ouens van vandag, ons het nog briewe geskryf en sent gespuit en dit weggestuur. En ja, ek is eerlikwaar daar. Ek voel net of daar iemand vanaand sit met 'n pyn in die bors. Is ek 'n profeet? Nee, ek is nie 'n profeet nie. Ek sê net wat die Here vir my op my hart lê. Iemand het 'n pyn op die bors en die Here sê, hy genees jy nou van hy pyn. Want ons God is nog steeds dieselfde gister, vandag en tot in alle ewigheid. Wat hy gister gedoen het, doen hy vandag en sal hy môre doen, my broers en susters. En enige probleem, dit bly net tussen u en die Here. Ek is net die intercessor, ek tree net namens u in, om saam met u te bid vir oorwinning, vir huweliksprobleme, vir finansiële probleme. En baie dankie, baie dankie dat ons die Here kan aanbid. En ja, God is groot. Daar is niks so groot soos ons Here nie. En ja, daar is musiek nou in die agtergrond, want dis vir wie ek lewe. En baie dankie. Dankie broers en susters, dat u saam met my kan wees en dat ek saam met u 'n gebed kan doen vanaand, en dat die Here van vanaand af saam met ons die pad vorentoe kan loop. Hemelse Vader, baie dankie vir u liefde, u krag en u genade. Here, baie dankie vir u lof en prys wat ons van u kan bring by God. Here, baie dankie dat ek vanaand vir my broers en susters kan bid. Here, ek bid vir daai persoon wat u gewys het, die pyn op die bors het, Here. Here, daar's soveel mense wat u stemme ken, maar nie meer na u wil luister nie, Here. En ek bid vanaand, my God, dat die Heilige Gees ons ore weer sal oopmaak. Here, laat ons weer ons hart se deure vir God sal oopmaak om te luister na die woord. Here, want U is groot, my God. Vader, U is waardig om aangebid te word. Here, want die groot ek is, woon in my. Heer, hoe bevoorreg is ons vanaand om te kan sê, die Gees van God, die drie-enige God, die Vader, Seun en Heilige Gees. Here, U het die Gees gestuur om in ons te woon, om ons te dra en om ons te versterk, Here. En baie dankie, Here, dat ons vanaand kan weet daar is iemand wat omgee, Jesus Christus. En Here, baie dankie, Vader, laat ek kan bid en kan sê dankie. Dankie vir U liefde, Here, dankie vir U genade en U barmhartigheid. Here, bo dit alles vir U liefde. Want Here, daar is niemand soos U nie. Dankie my God dat U bloed elke ene sal bedek wat na die boodskap luister. En Here, dat U gebed vanaand elkeen se hart sal sak, my God. En Here, laat elkeen sal weet hoe lief het my God my. En Here, ja.